Welkom terug by die groot ontbyt. Kyk, 2023 bring 'n paar risiko's vir alles wat kom by die markte en 'n mens moet maar op 'n stadium begin besef dit gaan oor hoe jy daai risiko's bestuur. Risiko's in energie, politiek en kostes en dies meer. Maar vandag gesels ons met Thys van Zyl, die hoof van produkontwikkeling by Everest Wealth Management en ons praat spesifiek ook oor 5 groot beleggingsrisiko's vir 2023. Welkom Thys. Môre julle twee. Lekker om jou te hê. Dis lekker om jou te wees. Nou maar Thys, kom ons begin waar dit begin. Eskom. Ons het daaroor gepraat, ons is al moeg daarvoor. Maar ons hou baie van krag, soos hy aanhou oor praat. Ja. Eskom, en as dit kom by beleggings, hou Eskom vir Suid-Afrika enigszins nog 'n waarde? Kyk, as ons gaan kyk, Peer, die hele probleem rondom Eskom is, en die mens kan oor praat en praat en praat, en soos sy sê, ons is allemaal so al deurgepraat op het, maar die probleem in die realiteit is dat daar is oplossings, en daar is mense wat voor in dag kom met sekere goeders in die privaat sektor, en natuurlijk van die regeringse kant af self ook, en natuurlijk, jy weet, dat ons hierdie ding wil oplos, want ons allemaal weet, dit is in ons allemaal sy beste, kom ons maar sê, belang, jy weet, om hierdie ding te laat werk. Mm. Maar as ons gaan kyk hoe produktief Suid-Afrika is op regeringsvlak en natuurlijk waar aanspreeklikheid aanvaar word, en die impak wat dit kan hê oor die langtermyn, is traumatisch. En ek dink, ja, baie Suid-Afrikaners moet besef waar hy sit vanoggend, en ek dink hulle begin het besef, is dat dinge is nie meer traditioneel soos wat het is 5 of 10 jaar terug nie. En mense gaan moet begin aanpas. Ek bedoel, so met ander woorde, sekerlik sit jy nie 50 SPW aan, jy weet, as het buite reën nie. En jy trek ook die reënjas aan as het 36 grade buite is nie. So soortgelyk moet die mens begin kyk na wat se naam beleggingsoplossings, om te gaan kyk, ja, maar hoe pas ek aan by omstandighede rondom my? Dit is ook om ons van hierdie goeders vanoggend uitwys. En Eskom is definitief een van die faktore. En ek dink, ja, baie kere is daar, soos ek sê, daar is lig aan die ander kant van die tonnel, glo het of nie. Maar as ons byvoorbeeld gaan kyk, is die regering byvoorbeeld proaktief kan begin opstaan, of selfs groot, kom ons sê, fondsbestuursmaatskappye, wat byvoorbeeld kan sê, ja, maar kom ons maak 'n solar bond op die einde van die dag, en belê daarin, en kry byvoorbeeld soos 'n prima plus 4 for instance, jy weet, of 'n inflasie plus 3, en gaan leen daai kapitaal teen huiseienaars wat fisies die bate besit, en dan op baie manier, oor 5 jaar of 10 jaar, dan kan hulle ons maar daarin intap, terugbetaalbaar maak, maar terselfde tyd is hy ook van die grid af. So daar is 'n klomp goeders wat wel 'n geleentheidsmark kan, wat soms skep, en natuurlijk wat ook 'n belegging dan kan stimuleer op die einde van die dag. Ja. So daar is klomp elemente, maar ja, ons gaan 'n bietjie verder praat oor Eskom die pad vorentoe. Thys, as hulle sê oor 24 maande wil ons natuurlik 'n volhoubare energie, die energiekrisis moet opgelos word. Maar as dit nie gebeur nie, is al moontlikheid dat hulle ook sê dat ons dan ook 'n volhoubare ekonomie gaan hê in Suid-Afrika nie. Hoe gaan daai nuus beleggers tref? Kyk, ja, ek dink, ja, daai is die donker realiteit, want as ons gaan kyk, as hulle nie hierdie probleem kan uitsorteer binnen die volgende 24 maande, soos wat hulle veronderstel is om te doen, of al moes gedoen het nie, dan kan Suid-Afrika nie een volhoubare ekonomie hê nie. En as ons nie een volhoubare ekonomie het nie, kan ons nie een beleggingsmark hê nie, en ons inkomstemark kan uit mekaar uitval. En het is een realiteit wat ons nou in hierdie storm staar in Suid-Afrika, want ons is amper op die plek waar crunch time is. En dit is ook om Eskom soek een groot risiko is op beleggings in binnen Suid-Afrika, en natuurlijk beleggings wat van die buitenland af moet binnen te kom. So jou grootste probleem wat ons het is, jy kan nie ekonomie volhoubaar hardloop op byvoorbeeld 1/3 van jou krag nie. Jy kan nie 2-3 maande van 'n jaar nie elektrisiteitsvoorsiening het nie. En ons begin dit nou agterkom. En ons begin dit nie net agterkom in ons klein besighede nie. Jou medium en groot maatskappye is ook besig om agteruit te gaan as gevolg van dit. So nou sien ons hier, die regering wil subsidie gee, jy weet, vir klein maatskappye wat swaar trek, maar ons almal weet waar toe gaan daai kapitaal gaan. Daar gaan natuurlik 'n klomp kategorieë wees, BEE-status, alles in goeders waarom toe jy basis aan moet voldoen om daai tipe van befondsing te gaan kry. Maar die realiteit is, en die gevaar wat ons daarin het, is natuurlijk die landse GDP-projekties. Ja. So as ons gaan kyk, nou, so wat het nou is, kan ons dit dadelijk sly met 50%. As ons dit gaan sly met 50%, dan beteken dit 0,35 tot 0% se GDP-groei vooruitsig vir hierdie jaar. So met ander woorde, herhaal dit volgende jaar, dan gaan ons byvoorbeeld nog steeds, dan gaan ons in 'n minus in. So dra jy 2 jaar plus, byvoorbeeld op 'n nul is, nie groei het nie, dan noem ons dit 'n resessie. So met ander woorde, as jy 2 jaar plus in 'n resessie is, dan noem ons dit
depressie. Okay, dan gaan jy van inflasie na hyperinflasie toe. So daai tipe van goederes kan nie volhoubaar raak natuurlik by jou ekonomie nie en natuurlik dit is ook nie volhoubaar vir jou beleggings nie. Want wat moet jy doen met jou beleggings? Wat het begroei? Moet jy gaan gaan soek en op die einde van die dag jou risikoprofiel moet gaan aanpas om byvoorbeeld 'n 10% aftrekking te kan hê per jaar net om te kan oorleef. True. En ek dink ook skielik as mens nou kyk na lande wat hyperinflasie en ek weet dit is nou ver, dan kyk ons na Zimbabwe, jy kyk na Sri Lanka en so, en jy kyk die chaos wat daarna uitgebreek het as gevolg daarvan. Ja. En dis definitief nie iets waarmee ons wil sit in ons eie land natuurlik ook nie. Nee, en ek dink dit is enigszins iets wat hy wil eers sê of oor praat nie. Maar as 'n mens gaan kyk presies dieselfde waar daai lande begin, is natuurlik politieke onstabiliteit. As ons gaan kyk na, jy weet, energievoorsiening, volhoubare energievoorsiening, ekonomiese beleide, daai tipe van goeders, alles is presies dieselfde. So met ander woorde, as ou daai skrif in die muur gaan kyk, dan moet daar nie net by Eskom 'n plan gemaak word, maar ook op sy gaan kyk politieke vlakke, waar ons ook nou gaan praat wat ook een van die risiko's is. Daar ons gesels, ons staar basis wat jy sê, resessie in die gesig, hoe gaan, maar nou sê die DJ's, is besig om te ontplof, ons moet daar uit gesels, nou net na die advertensiebreek, kom ons terug, dan praat ons oor amper die paradox van die JSE wat uit sy naadheid bars by inflasie en rentekoerse wat opgaan. Net hier dame, Thys van Zyl van Everest Wealth Management. Ons is zelfs met Thys van Zyl, die hoof van produkontwikkeling by Everest Wealth Management en ons praat specifiek oor beleggingskeuses en risiko's wat voorlê vir die jaar. Thys, ons het nou verwys na inflasie, hyperinflasie, die rentekoers is hoër, ons het gepraat oor die resessie wat ons op hierdie stadium in die gesig staan, 50% van ons bruto binnelandse produk se vooruitskatting wat verminder is. Mm. Nou kom mense by die JSE. Die JSE is skielik die hoogte ingeskiet. Hoe sit hulle kom die kremsie klokkie by die oor? Hoe kan die JSE dan nou groter raak en soveel syfers hê, maar die vooruitskatting vir die ekonomie is negatief? Ja, kyk, so weer eens het ek al baie keer gesê, die JSE is 'n refleksie van Suid-Afrikaanse ekonomie nie. En ek dink jy as ou gaan kyk, juist watse maatskappye is gelys op ons JSE, is al baie buitelandse maatskappye. En weer eens die sektore wat natuurlik daai volume deur die dag laat skiet het, is hulpbronne 10 en natuurlik industriële 15 aandele. So as ons dan nou daar weer eens gaan kyk, weet onder daai aandele, dan gaan jy sien, ja, maar daar is meer as 60% van daai aandele wat deur die dag skiet, is internasionale aandele, tegnologiese aandele ensovoorts en natuurlik mynbou aandele. So weer eens dan praat ons baie keer van jy daai mandjie wat jy bou, daai saamgestelde mandjie wat jy vir jouself by mekaar sit om jou opbrengste te verseker vir 'n jaar op jaar op jaar of selfs kwartaal tot kwartaal, dan nou maar af jy weet wat die kliënt se behoefte is daar buite en sy risikoprofiel. Maar om daai tipe van groei te kan kry, 10% plus op die JSE is definitief 'n feit. En ons sê dit baie kere. So as jy daar buite gaan sit en jy huil en jy sê ja maar ek kry nie 8% nie of ek trek 5% maar ek kry net 8% na koste kry ek 6.5% so ek verarm myself met tyd. So en eenvoudig sê my adviseer maar net nee maar dit is COVID, ja dis resessie, dis inflasie, dis allerlei dinge, maar as 'n ou gaan kyk, maar die eindpunt daarvan is nog steeds ek kan vir jou 10 aandele gaan selekteer op enige gegewe tyd wat 10% plus gaan doen. En nee, dit is nie 'n Ponzi skema nie. Ek gaan kry dit op die JSE, ek gaan kry dit op internasionale vlak, of ek gaan kry dit op private sekuriteit. Daar sal altyd 'n plek wees waar jy 10% plus kan kry. Daar is goeie nuus. So as ons kyk na ons effektebeurs, plaaslik en internasionaal, is daar geleenthede as jy dit net soek. Absoluut. Ek wil sê, die geleentheid daar is vir jou om te mis, om het so te stel. Ah. En as ons weer eens gaan terugkyk wat ek dan nou gesê het, jy moet ophou traditioneel begin dink, want traditioneel bestaan nie meer in Suid-Afrika nie. Ek bedoel, dit is nie traditioneel om 3 keer, 4 keer 'n dag nie krag te hê nie. Dit is nie traditioneel om jou vuur op 'n Saterdag aan te steek en dan gaan ons terug na fase 4 toe nie. So ons is al daar nie, verstaan? So daar is 'n klomp goeders wat elke dag sin speel op Suid-Afrikaners, dat ons moet begin dink buite die boks. En sekerlik moet ons dit doen met ons finansiële beplanning ook. Dit is as 'n mens nou kru wil wees, maar dis soos om te sê, na oorlog byvoorbeeld in Irak was daar groot geld om te maak in konstruksie, want alles moes oorgebou word. So as jy weet waar om te belê, selfs na die afloop van 'n oorlog, dan is daar geleentheid.
Ja, Winston Churchill het gesê, never waste a good crisis. So met ander woorde, daar sal altyd 'n geleentheid wees. En dit is basies weet wat ons al buite sê. En as ons weer eens ook gaan kyk, en dit is een ding in Suid-Afrika wat 'n helse tekort is, is aanspreeklikheid. Ja. So met ander woorde, wie vat aanspreeklikheid vir failures? Soos byvoorbeeld in ons regering, as ons gaan kyk na Eskom. En dis verkiesing nou binnekort. Ja, en dis verkiesing. So met ander woorde, niemand vat aanspreeklikheid nie. Daar het ons al weer gesien die president oor die naweek. Mooi praatjies. So met ander woorde, ja, hulle moet goeders in plek sit om by fase 2 te kan bly, want ons gaan nou wat sal na verkiesing toe volgende jaar. Ons wil nie meer 'n fase hê nie. Ja. Ek bedoel, daar's nie nodig om 'n fase eers te hê nie. Waarvan praat ons om sê dat ons by fase 2 kan bly? Dit bestaan nie. Dit is nie veronderstel om na eers te wees nie. Is tog 'n menslike reg om elektrisiteit te hê, is dit dan nou nie? So met ander woorde, wat is hier na? Gaan ons beerkrag kry op water? Want dit is ook 'n realiteit wat op pad is. Daar's mense wat dit op hierdie stadium ervaar. Ja, so dit is, hierdie is goeders wat eintlik ons reg is, tot nie ons reg is tot om enigiets te sê wat so politieke partye kon ondersteun nie. Hierdie is 'n algemene reg. Net soos wat dit my algemene reg is om 'n positiewe groei op my beleggings te kan ervaar. En my algemene reg is om byvoorbeeld in krediet in te beweeg op 'n jaarlikse basis in plaas van 'n debiet. So as ons daar gaan uitbrei op die ander vyfdag, ek nou mos sekerlik by seers het, en ons bou ons my plan. En op die einde van die dag besluit ek het dog, ek moet 7-7.5% trek op my belegging per jaar. So ek het nie 'n keuse nie. As ek inflasie in ag neem, kragpryse in ag neem, my mediese fondskostes in ag neem, is dit wat ek moet trek, meneer die adviseur. So nou sê die meneer adviseur dan, hy verseker my, hy kan dit vir my gee, net om uit te vind, maar ek delg my kapitaal in. So dan word wie vat nou die aanspreeklikheid daarvoor? En nou op die einde van die dag het ek om betaal om my geld te verloor. Kan ons sekerlik nie so werk nie. Jy praat van aanspreeklikheid. Ja, jy praat van aanspreeklikheid. As 'n mens nou kyk, die markte is wisselvallig en dies meer. As ek nou vir jou sê, Matthys, hoe kan jy nou, as jy nou nie vir my daai groei gee nie, wat staan my te doen? Ek dink ja, omdat dit nog nie 'n tendens is in Suid-Afrika nie, en ek dink ja, bitter min mense daar buite weet, as hy 'n belegging het, dan kan hy sekerlik sy adviseur aanspreeklik hou. En ek praat nie van die totale verlies vir argumentsoldawe nie, want dit werk nie so nie. Baie van ons, veral die ouer mense, het polisse wat uitbetaal en op die einde is dit wat jy uitkry, baie minder as wat jy ingesit het, never mind die rente. Wat eintlik ook nie so moet wees, maar laat ons nie daaroor uitbrei nie. Ja. Maar as ons op die einde van die dag sê, ja, markte kan 'n draai teen 'n mens maak, en dit is baie keer 'n onvoorsiene. So met ander woorde, as ek byvoorbeeld 'n verlies het, dan kan ek sekerlik nou nie aanspreeklik gehou word vir die totale verlies vir argumentsoldawe nie. Ja. Maar daar's tot 'n mate ook 'n gesamentlike aanspreeklikheid van 'n kliënt tot 'n adviseur ook. 'n Ja. Risikoprofiel wat 'n rol speel, aandele mandjies wat gebou word, allerlei dinge wat saam met dit speel. Maar as die verwagting geskep word en ek kan daai sekuriteit vir my kliënt gee dat ons wel daarby kan uitkom volgens sy hele analise wat ons vir hom gedoen het. Ja. En ons kom nog steeds nie daarby uit nie, kan ek mos sê daarvoor 'n kostes betaal nie. En dit is eintlik wat ek vandag wil sê. So met ander woorde, as ek by 'n kliënt sit en ek doen met hom my analise, ek het sy risikoprofiel nagegaan, ek het sy plan met hom opgetrek en ek sê wat sal maar sien hom op 'n kwartaallikse basis en ek verdien 'n fooi daarvoor en op 'n vandag dan kan ek nie realiseer wat ek doen nie, dan moet ek mos daai fooi teruggee vir daai kliënt. Is dit dan nie so nie? Yes, maar dit nie. Werk mos so, is dit nie? Dit is wat ek doen. Dis klink ongehoord. Op die einde van die dag is dit hoe dit hoort. So met ander woorde, die FSC aanskryf het ook voor met wat som treat customers fairly. So met ander woorde, ek kan mos nie my kliënt op die einde van die dag fairly treat, as ek mos vir hom sê, ja, maar luister, die vooruitsig is A, B en C, en dan kom jy nie naby daarby uit en net om kostes betaal. Onnodig. En dan vat jy nog steeds die geld nie. En jy vat nog steeds die geld nie. So ek sê vandag, baie maklik, kan ek hier so sit en sê, as ek nie vir jou 10% na koste en belasting kan maak nie, net na koste, dan hulle maar af van wat sy belastingskale is, maar na koste ten minste nie 10% kan realiseer nie, sal ek my mond sit waar my geld is, en ek sal die kostes terugskryf vir die kliënt. Dit is hoe ver ek sal gaan. Dis 'n shot wat jy vat. Nee, dit is nie, want ek weet mos, jy kan dit doen. En dit is so maklik soos dit. Soos wat ek sê, as jy vir 'n kliënt kan sê, ek kan vir jou 10% is my benchmark vir jou, na kostes, dan moet ek dit doen. Ek is jammer, ou kan nie dit met daar buite sit en dit gaan rond adverteer om te sê, ja, maar dis markte, dis inflasie, dis dit, dis dat nie. Dis nie wat die JSE sê nie, dis nie wat die Nasdaq sê nie, dis nie wat die S&P 500 sê nie. Dis nie eers wat ons staatseffekte sê nie. So in ander woord, daar is baie plekke waar hy pad saamgroei kan gaan realiseer, sonder dat jy gaan sê, ja, maar dit is die kie of die kie of wat ook al die geval is. Ja, jy sien,
gaan nou maak dat ek nou nie my geld in kreerande belê nie. Dankie Thys, nou moet ek weer alles laat hersien. Wat is 'n bietjie hoop? 'n mens kan doen met 'n bietjie hoop. Ja, dit is ek dink ja, dit is die boodskap van vandag. Daar's risiko's uitgewys en die risiko's is natuurlik. Jy weet, ons het politieke risiko, ons het Eskom risiko. Ons het inflasie risiko, ons het rentekoers risiko en ons het 'n koste en uiteensettings risiko van waar hoe jou belegging gebou is. As jy al daai goeders in ag neem, sê nog steeds positief groei op die einde van die dag. Ja. Ek sien niks meer nie. Dankie Thys, indien jy die risiko wat jy vir jou belegging in die jaar in die gesig staan, ordentlik wil bestuur, SMS gerus die woord welvaart na 45906. Welvaart 45906. Standaard SMS tariewe geld. Baie dankie Thys van Zyl, die hoof van produkontwikkeling by Everest Wealth. Dankie vir julle.